Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 470, 470 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 470, hoofstuk nommer 46, die Sandduine, Surah Al-Ahqaf. Now we just did three verses yesterday, so let's just continue with this, begin from the beginning again, right? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. And here is the allegories of verse and mysterious verses. Ha Mim. Die openbaring van hierdie boek kom van Allah en van niemand anders nie, né? Het kom van Allah, die Allermagtige, die Allerwyse. Ons het die hemele en die aarde en wat daar tussen is, nie anders nie as in waarheid geskappe en vir 'n vasgestelde termyn. En die ongelowiges draai weg van die dinge waarmee hulle gewaarsku word. Sê, het julle oorweeg wat julle buiten Allah aanroep? Wys my watter deel hulle van die aarde geskape het. Of het hulle 'n aandeel in die hemele? En die antwoord daar is nee, hulle het niks ander geskape. Hulle het nie 'n aandeel in die hemele nie, want daar is net een God. There's only one God. He has created everything. He's got no partners. He's got no shareholders. He doesn't need any help from anyone. Ne? Bring my 'n boek voor hierdie een of enige oorblyfsels van kennis indien julle opreg is. And all the books have come from the Creator, one God. All the boodskappers, all the messengers have come from the same God, right? The same God sent Abraham, the same God sent Moses, the same God sent Jesus, the same God sent Muhammad, right? Sallallahu Alaihi Wasallam. En wie is verder afgedwaal as hy wat buiten Allah sulkes aanroep wat hom tot die dag van opstanding nooit sal antwoord nie, en terwyl hulle onbewus is omtrent hulle aanroep. En wanneer die mense by mekaar versamel word, sal hierdie dinge hulle vyande word en hulle aanbidding ontken. En wanneer ons duidelike tekens aan hulle voorgedra word, sê die ongelowiges aangaande die waarheid, wanneer dit tot hulle kom, dit is klaarbliklike toewerkens. Nee, hulle sê, hy het dit versin, sê, as ek dit versin het, dan beheer julle tog niks vir my van Allah nie. Hy weet goed wat julle daaromtrent sê. Hy is voldoende as getuie tussen julle en my. En hy is die vergewensgesinde, die genadige. Sê, ek is nie die eerste van die boodskappers nie, en ek weet nie wat met my of met julle sal gebeur nie. Ek is nie die eerste, want daar is baie boodskappers wat die Here het gestuur, né? Ek volg niks anders as wat aan my geopenbaar is nie. En ek is slegs 'n duidelike waarskuwer. Sê, kyk, as dit van Allah is, en julle glo nie daarin nie, en 'n getuie onder die kinders van Israel. Moses het getuienis afgelê van iemand gelyk aan hom, dus het hy geglo terwyl julle vol hoogmoed is. Voorwaar, Allah lei nie die onregverdige volk nie. Join me in the next episode, which is episode number 471 van hoofstuk nommer 46. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.